Goedemorgen vrienden, dit is vandaag zaterdag, die 10e oktober. Ik heb gedink om vandaag te beginnen met Psalm 40 vers 17. Psalm 40 vers 17. Laat allemaal wat bij je hulp soek jubel en blij wees oor u. Laat die wat op je hulp staat maak altijd deur sê, die Heere is groot. Dat betekent lieve vrienden, ons is dankbaar voor die Heere in ons leven. Ons is dankbaar voor dit wat die Heere in ons leven doen. Ons is dankbaar dat ons tot ons God, lieve vrienden, kan gaan wanneer het ons slecht gaan, dat ons kan gaan hulp soek by hom, dat ons kan raad gaan soek, dat ons kan gaan wijsheid soek, vrienden. Laat allemaal wat by u hulp soek jubel en bly wees oor u Heere. Laat die wat op u hulp staat maak, altyd deur sê, die Heere is groot. Vrienden, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God dien, Jesus dien en die Heilige Gees dien. Amen. Vrienden, ja, dan is ons by een versie wat ek vandag een bykie by wil stilstaan, dis Spreuke 23 vers 17. En Spreuke 23 vers 17 sê die volgende, moenie afgunstig wees op sondaars nie. Wees altyd ywerig om die Here te dien. Dan sal jy 'n toekoms hê en jou hoop sal jou nie ontneem word nie. Nee, ek dink ek wil nie te lang stilstaan by hierdie eerste enetjie en ek dink dit is straightforward. Moenie afgunstig wees op sondaars nie. Moenie afgunstig wees op mense wat verkeerde goed doen nie. Moenie afgunstig wees, liewe vriende, met mense wat die hele tyd besig is om eintlik teen God se wil in te beweeg nie, nee. En hy sê, die spreker dacht, hy sê, moenie afgunstig wees op hulle nie, los hulle uit, weet julle waarop moet julle focus, kom sê die spreker dacht vir ons, dan kom sê, hoe focus julle op die volgende, wees altyd ywerig om die Here te dien. Liewe vriende, ek dink, dit is geweldig belangrik, ek dink, in ons land ook op hierdie stadium, liewe vriende, moet ons vir mekaar kom sê, waarop moet ek en jy fokus? Jy weet, vriende, ons kan baie, hoe die Engelse sê, tempted raak om op 'n klomp ander goeders te fokus, en op externe goed te fokus, en om kwaad te raak, en op, dit is destructieve dinge waarop ons fokus. Dit is interessant wat Matteus kom sê, met die Here Jesus kom sê, Matteus, vriende, Matteus 6, as ek gou soontoe kan blaai vir julle, as julle met vir my so bietjie geduld met my sal hê, ek dink nou maar partytjie so, wanneer terwyl hy nou so aangaan, hè, dink ek nou dan, maar Matteus 6 sê baie duidelik, op stadium sê hy, sê Jesus, moenie jou nie bekommer oor die dag van môre nie, né? Hy sê dan op die ou einde, hy sê, ek het die lelies van die veld gemaak, en het ek nie al die dinge gemaakt, ek wil net gewoon om uitkom, vriende, ek is nou by julle, het ek net gauw hier so sien, ek wil net, wat is baie belangrik vir ons, een stukkie, so ek moet sê, julle moet julle dis nie bekommer en vraag, wat moet ons eet, wat moet ons drink, wat moet ons aantrek, dit is alles dinge waar die ongelowiges begaan is, julle hemelse vader weet toch, dat julle alles nodig het, en daarom sê hy, en dit sluit vir my aan by hierdie, wees altyd ywerig om hierdie te dien, ek moet sê hier so, nee, waar moet ons fokus? Vriende, as kinders van die Here in ons land in Suid-Afrika, en ek dink in al die lande in die wereld, as jy sê, se kind van die Here, kom sê hy vir ons die volgende, hy sê, beywer julle allereers vir die koninkryk van God. Dan kom sê hy so, wees altyd ywerig om die Here te dien. Vriende, wanneer ek en jy ons beywer vir die koninkryk van God, dan sê hy so, vriende, sê Jesus hier so, en vir die wil van God, dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Beywer julle allereerst vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal hy julle ook al hierdie ander dinge gee. Wees altyd ywerig, sê die spreekregter, om die Here te dien, dan sal jy in toekoms hê, en jou hoop sal jou nie ontneem word. Vriende, ons wil baie keer die kar voor die perde inspan. Ek glo, vriende, ons wil baie keer ons goedjies gedoen hê, ons agenda, ons die wêreld moet uitspeel soos ons het wil hê. Ons wil baie keer op 'n stadium kom wat ons sê, dis nou dit, hier trek ek 'n streep. Vriende, ek wil vir julle kom vraag vandag, en ek kom vraag vir myself, ons moet nie dit doen nie.
Ons moet altyd die pad stap 70 maal 7 keer vergewe. Vind jy hoe swaar dit is, hoe moeilik dit is, hoe hartverskeurend dit baie keer is, en dat ek en jy op 'n stadium regtig wil sekere goed in ons eie hande neem. Moenie dit doen nie, vriende. Moenie dit doen nie. Die Bybel is so duidelik oor hierdie goed. Die Here kom sê, jy bywer jou eers vir die koninkryk van God en vir wil van God, en dan sê ek jou die ander goed gee. Ek sal die ander goed uitsorteer, sê God. Ons lees net weer hierdie stukkie, vriende. Wil jy, julle moet mooi hoor. Want ons hoor, maar ons hoor nie altyd nie. Hy sê, Jesus pas in die woord, hy sê, bywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God. Dan sê hy, dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Vriende, wanneer ek en jy begin fokus op God en op God se koninkryk, om te doen wat reg is, om te doen, vriende, wat die Here vir ons leer in sy woord, wanneer ek en jy dit doen, vriende, is dit moeilik? Ja. Dit is ontsettend moeilik, vriende. Dit is nie maklik om die nou pad of die smal pad te stap nie. Dit is makliker om die breë pad te stap, maar vriende, om die heel tyd in die koninkryk van God te soek en die wil van God te soek. Vriende, as ek en jy dit kom sê die Here, ek sal dan die ander goed uitsorteer. Vriende, ons moet dit mooi hoor vandag. Dit is die Spreuke digter sê, wees altyd ywerig om die Here te dien. Dan sal jy jou toekoms hê en jou hoop sal jou nie ontneem word nie. Dit sluit ten nouste aan by Matteus 6. Wees altyd ywerig om die Here te doen. Soek eers die koninkryk van God en die wil van God. Dan sal hy jou alles gee. Dan sal jy 'n toekoms hê en jou hoop sal jou nie ontneem word nie, vriende. Kom ons vra vir die Here in hierdie tyd dat ek en jy haat met liefde, liewe vriende, stormloop, as ons dit amper so mag sê. As daar haat is, dan gee ek in jou liefde. Liewe vriende, ons is in 'n tyd wat dit 'n baie plofbare tyd is. En dis in hierdie tyd wanneer kinders van die Here, vriende, hierdie mooi land vir ons gaan laat werk of nie werk nie. En daarom wil ek 'n beroep op julle doen, en ek kom 'n beroep doen, 'n beroep op myself. Ek het gister ook met julle daaroor gepraat. Wat is die wil van die Here? Liewe vriende, die wil van die Here is dat ons die ander wang sal draai. Die wil van die Here is, liewe vriende, dat ek en jy, as mense lelik met jou is, ek en jy mooi teenoor hulle sal optree. Die wil van die Here is, liewe vriende, dat ons altyd met sagte oë na mense sal kyk. Die wil van die Here is, vriende, dat ek en jy nie net 1 myl nie, maar 'n tweede myl saam met iemand sal loop. Die wil van die Here is, vriende, is dat as iemand vir jou baie seer maak, jy hom nie gaan terug seer maak nie. Vriende, is dit maklike goed nie? Nee. Maar is dit nie wat ons vir mekaar so 'n paar weke terug in die prediking ook gesê het, toe Jesus met sy disippels gepraat het, toe Jesus gesê het, hoorie, jy gaan jouself moet verloor, jy gaan jou kruis moet opneem, jy gaan my moet volg. Dis wat disippelskap beteken, vriende. En vriende, ons kan nou maklik sê, ja, wag nou, kom pak nou 'n bietjie hierdie geestelike goedjies een kant, die realiteit is anders. Vriende, die feit van die saak is, as jy 'n kind van die Here is, is jy deel van die realiteit en deel van die feite. En hoe ek en jy ons lewe uitlewe en hoe ons optree in 'n moeilike tyd, dis die lakmoestoets vir jou en vir my as kind van die Here. Die maklike is om ons humeure te verloor. Die maklike is, vriende, om amper al geweld aan te hits, nê. Ek bedoel dit is nie maklik. Ek bedoel soos wat in ons aangaan, is die emosie wat in ons is. Maar vriende, dis nie wat die Here van jou my vra nie. Die Here sê, my kinders, soek eers my koninkryk en my wil. Ek sal voor jou uitstap. Ek sal die oorlog vir jou beklei. Ek sal die een wees wat die goeders uitsorteer. En vir die wanneer ek en jy daaraan vashou dat ons sê, Here, ons wil u pad stap as kinders van die Here, wit, bruin, swart en indiër mense in hierdie land. Ons wil u koninkryk soek, ons wil u wil doen. Here, asseblief, gee vir ons die ander dinge. Here, asseblief, sorteer hierdie ander dinge uit. Here, ons gaan ons beywer om u ywerig te dien. En dan sê die Spreuke digter, dan sal jy 'n toekoms hê. Vriende, as kinders van die Here, as ons so optree in die land soos kinders van die Here, vriende, dan sal ons 'n toekoms hê. Die Here gee daai toekoms. En jou hoop sal jou nie ontneem word nie, sê die Spreuke digter. Want vriende, niemand is bestand ooit teen aan mekaar liefde nie.
Vriende, het kan aanvankelijk baie sleg gaan. Maar ek sê vir julle, ek glo met my hart, die goeie oorwin die kwade op jou einde. Hoekom? Omdat God goed is. Omdat God ons God is. Omdat hy ons Here is. Omdat hy ons Vader is. Omdat hy die een is, vriende, wat voor ons uitloop. Vriende, dit is, deur die eeuwe heen het ons dit gesien. Dit is, ek wil hier die versie by julle los vandag, vriende, is vir my een ongelooflike versie. Moet nie afgunstig wees op sondaars nie. Jy is altyd ywerig om die Here te dien. Dan sal jy 'n toekoms hê en jou hoop sal jou nie ontneem word nie, vriende. Mag ons dit so ervaar. Here, gee vir ons in hierdie tyd, Vader, dat ons U sal dien. Here, en as ek sommer met myself praat, ek sê U dien, Here, om te doen wat U in die woord vir ons sê. Here, dit is baie duidelike riglyne. Here, dit is moeilike riglyne. Het is so teen dit wat ons baie keer wil doen. Maar Vader, ek kom vra vir U om ons te help. Here, om vir ons te help. En Here, dat ons kinders van die Here sal wees wat op die smal weg sal loop. Kinders van die Here sal wees, Here, wat in hierdie tyd anders is as die wêreld. Here, dit is toch ook om ons op aarde geplaas is. U vir ons gesê, daarom het ek jou geskep as my beeld om my te verteenwoordig. Here, en help dat ons U sal verteenwoordig. Alhoewel ons baie keer lus is om die Bybel en alles een kant toe te skuif. Here, laat ons dit nooit doen nie. Het sal altyd op ons knieën gaan. Sê, Here God, ons wil U dien. Ons wil doen wat U wil hê. Ons moet doen in hierdie mooi land van ons. Here, help U vir ons daarmee asseblief. Vriende, ek wil julle wegstuur vandag en ek wil vir julle vra, gaan dien die Here ywerig, vriende. Soek die koninkryk van God en die wil van God, dan sal ek en jy 'n toekoms hê en ons hoop sal ons nie ontneem word. Die vriende, mag julle God se liefde ervaar, mag julle Jesus Christus genade ervaar, mag julle die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.